look around. Now when you stop in those trees, you have to walk through the grass, overgrown, and you met with a wall. But the sight is nothing but misery. Leaking water pipe, which probably no one is aware of. Graves hidden in the long grass. And you walk along this wall. Around the corner. Beautiful memorial. And you have the names on boards. These are the people that died in the concentration camps, the adults. And these are the kids. All the kids that have died in the concentration camps. In Kaapstad. But to get to that memorial, once again, you have to walk through bushes, overgrown grass, severely neglected graves of children. Which is sad. These are people, women and children, and war veterans that have succumbed to a life imprisonment. Obviously, at some point, people went through a lot of trouble to set all of this up. And once you get to this point, dan begin jy verstaan waar jy Afrikaans vandaan kom. En waarvoor mense geveg het om ons land te beskerm. Maar die zwaarste van alles is wanneer jy op hierdie punt kom, kan jy sien hier is wel iemand wat op en af beweeg my grafter. Maar die boerengrafte is weggesteek in die lang gras, verdwijn. Net soos ons traditie, ons taal, ons geskiedenis, alles weggesteek. Ek denk ons Suid-Afrikaners moet antwoord op onsself. Waar kom ons vandaan? Hoekom is ons hier? Hoekom het ons geveg? Hoekom is al hierdie mense sterk vir ons om hier te wees? Wanneer by hierdie punt kom, borde lyk mooi. Maar dan vang die volgende jeug. Die Britse vechters wat in ons land geveg het teen ons. Die mense teen wie ons geveg het. Nou onthou, ons is weggesteek in die lang gras. Ons het verdwyn. Maar dan kom jy by hierdie gedeelte. British War Graves. Die gedeelte word opgepas, die gedeelte word beskerm, die gedeelte word selfs omheind. En in een van die borde wat hierop is, sal jy lees, Della Rey homself.
het van hierdie boere geskiet. Hy was self betrokke by hierdie geveg. Maar sy mense lê daar. Die mense teen wie ons geveg het, lê hier. In die mooi skoon ooggedeelte. Nou vra ek vir julle, Afrikaners, mense daar buite. Voel jy verlore? What the fuck? Waar is julle? Voel dit is nie. Nieu-Zeelanders, het die lê hier. Wat teen ons geveg het. Ons lê daar, ons vrouens, ons kinders. Ons voorouders. Mense, lê daar in die bosse. Nou vraag ek vir julle, hoekom is ons so skaam? Hoekom kruip ons weg? Hoekom lê ons onder? Ons ou grafsteentjies buite die hek. Hulle grafstene beskerm binne die hek. Is dit waarvoor ons geveg het? Is dit waarvoor ons hier is? Is dit waarom ons boere is? Hoekom kan ons nie saam staan nie? Ek stel 'n uitdaging aan al die mense, boere, kinders, seuns, mense wat 'n toekoms het in hierdie land. As gevolg van die mense wat hier weggesteek, weggebere is. Waar is julle vandag? Hoekom kan ons nie opstaan? Soos wat die mense vir ons opgestaan het. Soos wat die mense vir ons gesterf het. Die mense wat weggesteek is. In die bosse. In die grasse. Hoor jy my kreeg? Is daar een grafsteen weggesteek? Kind begrawe, vrou begrawe, iemand se pa, iemand se man. As jy my vra, sal ek jou dra. Weer bloed, weer sweet, hoor jy my kreeg? Kom ons staan op, kom ons begin beweeg, kom ons beskerm die, wat ons beskerm. Voel ek staan alleen, voel ek staan alleen.